Filippense hoofstuk 1, ons lees vanaf vers 1. Paulus en Timotheus, diensknegte van Jesus Christus, aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is, saam met die opsieners en diakens. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink, en ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met blydskap, oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Soos dit vir my reg is om dit van julle almal te dink, omdat ek julle in my hart dra, aangesien julle almal in my boeye sowel as in die verdediging en bevestiging van die evangelie my deelgenote in die genade is. Want God is my getuie, hoe ek na julle almal verlang met 'n innige tederheid van Jesus Christus. En dit bid ek dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus, vervul met die vrug van geregtigheid wat daar is deur Jesus Christus tot heerlikheid en lof van God. Net tot daarso uit die woord van die Here. Kom ons bly net so sit en dan bid ons net saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ons het daar agter in die konsistorie gebid en elkeen is bidend voor U en ons is so dankbaar om vanaand vir 'n tweede maal vandag in U huis te mag wees. Baie dankie vir 'n geleentheid om hier saam te wees, 'n groepie gelowiges en vir 'n gemeente, vir 'n kerkgebou om daartoe te kom. Ons is dankbaar vir U goedheid en U genade. Dankie vir 'n rusdag wat U vir ons gegee het en dat ons dit kan spandeer in U teenwoordigheid. En Here, dit is dan ook ons begeerte om in hierdie uur nie uit gewoonheid hier te sit nie sommer maar net omdat ons dit maar altyd doen nie, maar om te vra, Here, dat U ook vanaand by ons sal stil staan, U wat hierdie woord geïnspireer het en dit laat neerpen het, U die woord van God self, dat U met ons sal praat en dat ons bewus sal wees van U. Ons dankie, Here, dat ons kan vra dat U ons harte sal oopstel en ons gedagtes sal stil maak en dan ook vir my as die prediker in staat sal stel om oor te dra, kanaal te wees waardeur U lewende water kan vloei vanaand. Dankie dat ons U dit kan vra en kan bid in ons Here Jesus Christus se wonderlike naam, wetende dat U is die hoorder van die gebed en ons dankie daarvoor. Amen. Net weer vers 6 as die teks van oordenking vanaand, want God is my getuie, ek sê vers 6, nou lees ek vers 8, omdat ek juis hierop vertrou dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Omdat ek juis hierop vertrou dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. En ek wil graag vanaand met u praat onder die tema volle vertroue in God se goeie werk. Volle vertroue in God se goeie werk. Paulus, geïnspireer deur die Heilige Gees, skryf nou hierdie brief aan die Filippense daar vanuit die tronk in Rome. En hy skryf aan hierdie gemeente wat so 'n spesiale plek in sy hart gehad het. Hy was vir hierdie mense baie lief gewees en soos ons dit nou gelees het, het hy herhaaldelik gesê dat hy dra hulle in sy hart en dra hulle op sy hart. Hulle was vir hom baie kosbaar. En dan is dit seker goed dat 'n mens so 'n bietjie terugdink, terugblaai in die Bybel en net weer onthou hoe het sy verbintenis met hierdie groep mense begin. Baie besonderse en aangrypende verhaal van Paulus se eerste kontak. En ons lees daar in Handelinge 16 vers 9 en daarna hoe Paulus se gesig in die nag gesien het, sê die woord van die Here vir ons. Daar staan 'n Macedoniër wat hom smeek en sê, kom oor na Macedonië en help ons. En daarvandaan na Filippi, wat die eerste stad is van daardie deel van Macedonië, 'n kolonie. En ons het in hierdie stad 'n paar dae deurgebring. Eerste wat hulle gedoen het is om daar by die gebruikelike bidplek bymekaar te kom. En hulle daar met 'n klompie vroue gepraat en die woord van die Here met hulle gedeel. En dan skenk die Here groot en wonderlike genade vir Lydia.
Ons lees daarso in die woord van die Here, en 'n vrou met die naam van Lydia, 'n purperverkoopster van die stad Thyatira, 'n godsdienstige vrou, het geluister. Die Here het haar hart geopen om ag te gee op wat deur Paulus gesê is. Eerste treetjies van 'n sendingtog na 'n plek wat bereik moet word met die woord van die Here. En 'n eerste bekeerling. Hierdie vrou word genade voorgeskenk en haar hart is oopgemaak deur God om te hoor wat hulle sê, en daar is dadelik lewe. En kort daarna lees ons dat hulle 'n vreeslike persoon teëgekom het, 'n vrou met 'n waarsêende gees. En die woord van die Here sê vir ons, en toe haar eienaar sien dat die hoop van hulle wins weg was, dis nou nadat hulle hierdie gees uit haar uitgedryf het, het hulle Paulus en Silas gegryp en hulle na die mark voor die owerheid gesleep en hulle voor die regters gebring en gesê, hierdie manne bring ons stad in opskudding omdat hulle Jode is en hulle verkondig sedes wat vir ons nie geoorloof is om aan te neem of na te volg nie, omdat hulle Romeine is. Die eerste tree, 'n roepstem, eerste bekeerling, daarna hierdie vrou met hierdie verskriklike toestand waarin sy was, en daar kom verlossing vir haar, en dadelik moeilikheid en teestand, en daar is dadelik vir hulle 'n gereg wat wag. En dan lees ons dat hulle is baie slae gegee, en ons ken die gedeelte baie goed. Hulle is in die gevangenis gewerp, en die tronkbewaarder is bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak, baie mooi op te pas. En hy toe, omdat hy so bevel ontvang het, hulle in die binneste gevangenis gewerp en hulle voete in 'n blok vasgemaak. En dan hierdie wonderlike vers, en ek seker dit lewe in ons as kinders van die Here se hart. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenes het na hulle geluister. En skielik kom daar 'n groot aardbewing sodat die fondamente van die gevangenis geskit het, en onmiddellik het die deure oopgegaan en die boeye van almal het losgeraak. Die tronkbewaarder van Filippi is gered, hy en sy huisgesin. Daar het redding gekom vir nog mense, en die sending tog gaan voort, en hier word 'n gemeente gebore. En dit leef in Paulus se hart. Hy was die eerste een wat dit gesien het, die instrument wat die Here gebruik het. Hier beweeg hy tussen 'n klompie mense, goddelose paar dae terug, nou dien hulle die Here, en daar's blydskap. En wanneer hulle saamgekom het, is daar 'n opgewondenheid, dankbaarheid. En dadelik is Paulus en Silas, toe hulle uit die tronk uit is, terug na Lydia se huis toe vir huisbesoek. En hier word die gemeentestrukture sommer in plek gesit, wat ons lees in Handelinge 16, en nadat hulle die gevangenis verlaat het, het hulle na die huis van Lydia gegaan, en hulle het die broeders gesien, hulle bemoedig en weggegaan. En daar was vreugde en blydskap in hulle harte. Die Here het 'n wonderlike werk in Filippi gedoen. En mens net verwonder daaraan as ons dit lees en bepeins en daaroor dink, en nie te vinnig daaroor lees nie, soos ek nou maar altyd wil nie sê tot vervelings toe vir u sê nie, maar in my eie hart probeer ek myself herinner, lees dit en bepeins dit, want dit is wonderlik. Hierdie is 'n wonderwerk wat die Here gedoen het. Elke een van my kinders se geboortes was vir my wonderlik geweest. Ek moet sê, die eerste enetjie het nogals lank gevat om te kom, so dit was 'n lang nag van rugvryf en baie geduld en trane en allerlei dinge, maar uiteindelik het die ou kleintjie daar gekom, en ek is baie dankbaar vir elkeen van hulle, die manier wat die Here hulle vir ons gestuur het en die tydsberekening van dit alles. Maar die vierde enetjie was 'n keisersnee. So dis mos nou anderster as die 3 eerste gewone geboortes. En ek wil vir julle sê hoe wonderlik dit ook al was om met die eerste 3 se geboortes daar te wees en die kleintjie vas te hou. Daar's altyd 'n suster wat kom pla, en daar's altyd ander dinge wat moet gebeur. En my vroutjie moet rus, so ek kan ook nie te lank daar bly nie, en nog voor ek kan my oë uitvee, dan word die babatjie daar na die kamertjie toe gevat, en mense kan net deur 'n glas kyk. Maar toe daai 4de enetjie gebore is, toe is dit nou heel anderster, want terwyl die dokter naaldwerk doen, toe kry ek nou daai kleintjie om vas te hou, styf toegedraai in 'n kombersie. En ek sal vir julle sê, daar's min ure in my lewe wat so kosbaar was, soos om daai kleintjie vas te hou. Daar sit ek weet nie wat die dokter daar met my vrou doen nie, ek sit nou met daai kleintjie, en ek kon my oë nie van haar afhaal nie. Elke asemhalingkie, elke suigie van haar lippies, elke bewegingkie, dit was vir my so kosbaar. Ek het vir 'n hele uur daai kleintjie vasgesit, ek wat nie kan sing nie, het selfs vir haar gesing. Dit was vir my so wonderlik.
Nou dink ek by myself, hier is Paulus. En hy het 'n gemeentetjie gesien gebore word. Hy het gesien hoe hierdie mense gered geword het. Hy het gesien die wonder wat God gedoen het. En toe die broeders bymekaar is, toe's daar blydskap in sy hart. Ek dink hy kon sy oë nie van hulle afhou nie. En terwyl hy hierdie brief vir hulle skryf, is daar blydskap in sy hart. O, ek dra julle op die hart. Julle is vir my kosbaar. Nou skryf Paulus deur die Heilige Gees se inspirasie aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is. Saam met die opsieners en die diakens begin hy hierdie brief. Van hierdie merkwaardige gemeente. Ook God en sy ewige werk in hulle harte as 'n bemoediging. En daarin kan ons nou vanaand as die gemeente van Wonderboom ook bemoediging vat. Want terwyl Paulus dit nou vir hulle geskryf het, is ons as gemeente vanaand vir die Here net so kosbaar. Paulus het ons nou nie geken nie, maar die Here het hom geïnspireer om dit te skryf en vir elke gemeente, ook vir ons vanaand, is dit 'n aanmoediging en 'n bemoediging om vanaand 'n bietjie stil te staan by die werk wat die Here gedoen het. Paulus skryf vir hulle, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk, en wanneer hy daai goeie werk, dis by ons 2 woordjies, maar hy het in sy hart geweet, wat 'n kosbare, geweldige, diepe werk die Here in hulle harte gedoen het. Dat hy wat hierdie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. God wat vir ons ook vanaand sê, ons wat hier sit, wat hom ken, daar's 'n groot werk in ons binneste gedoen. En terwyl ons nou so 'n bietjie daaroor dink vanaand, mag die Here ons bemoedig en aanmoedig om aan te hou en te volhard. In die eerste plek, die God van die goeie werk. Hy sê dat hulle die oog gefestig moet hou op Jesus. Nou sê Hebreërs 12 vers 2, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Die kern van ons geloof vanaand, of van ons bestaan, is geloof in God. Daar's niks wat ons vanaand kan doen om enigstens iets by te voeg by dit wat die Here gedoen het nie. Maar daar's geloof in ons harte, want hy het iets begin. Hy het 'n goeie werk in Filippi begin. God het 'n wonderlike werk gedoen, die oog gefestig op Jesus. Ons sê daar in Kolossense 1 hierdie woorde. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Wonderlike woorde. Vanaand soos ons hierso sit, moet ons elkeen daarvan kan getuig. Ons was in duisternis gewees. Ons was nie net in duisternis nie, ons was in die mag van duisternis. Hy het ons oorgebring. Die God van hierdie goeie werk het ons oorgebring in sy koninkryk, die koninkryk van die seun van sy liefde. In wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone, sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Hy en hy alleen, die wonderlike verlossing gewerk. Ek het nou hierso onderstreep, hy is in hom, deur hom, tot hom, hy is in hom, hy en hy alleen is die God van hierdie wonderlike werk. Dit wat Paulus hier beskryf aan die Filippense is net so van toepassing op ons vanaand as ons waarlik weergebore is. God alleen wat 'n wonderlike werk doen. Filippense 2 vers 7 sê, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. 'n Ou prediker het gesê, he littered the sky with his glory. Terwyl hy na die aarde toe gekom het en ons gaan die kerktyd nou dit vier, 'n wonderlike werk wat die Here gedoen het om hier na toe ons toe te kom. Sê in Jesaja 50 woorde wat ons so goed ken, maar die Here, Here help my. Daarom kom ek nie in die skande nie. Daarom het ek my aangesig gemaak soos 'n keisteen en ek weet dat ek nie beskaamd sal staan nie. Ons Here Jesus het gekom om ons te verlos. Sy aangesig soos 'n keisteen, gedetermineerd om by ons uit te kom sodat ons verlos kan word. Hierdie verlossing waarvan die Filippense kon getuig en Paulus het dit in hulle gesien,
En ons vanaand as die gemeente van Wonderboom kan ook daarvan getuig. Hy was verag en deur die mense verlaat. 'n Man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy het hy op hom, die het hy gedra. Hy is hy op hom, hy alleen, die wonderlike God wat vir ons die verlossing bewerk het. Hy het waarlik die kruis verdra, hy het die skande verag, hy het die prys betaal, die volle prys, gedoen wat geen offer op hierdie aarde ooit kon doen, sodat ons vanaand kan sê as die gemeente van Wonderboom, ons is gered, die werk wat hy in ons begin het, sal hy volbring tot op die dag van ons Here Jesus Christus. En dan lees ons daar in Johannes 19 vers 30 en ons kan dit nie lees sonder om ons harte voor God te buig nie. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Ons Here Jesus, hy sê dit. Hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Ons lees daar in 1 Korintiërs 15, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die 3de dag opgewek is, volgens die skrifte. Lees so 'n klompie jare gelede 'n boek deur 'n bekende teoloog in ons land, die boek se naam is Opgestaan, miskien het jy al daarvan gehoor, en ek onthou hoe hy geskryf het, dat na 'n lang stryd met die teologiese instansie waar hy gestudeer het, en hulle oor vir hom die hele tyd gesê het, maar dit kan mos nou nie wees nie, is alles veeverhale, en die woord in twyfel getrek het, sê hy daar was ergens wat dit uitgeborrel het uit sy binneste. Hy het gesterf vir my en hy het opgestaan, daar die graf is leeg. Hy het dit gedoen. Hy is die een wat die werk in ons begin het. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Handelinge 1 vers 9. Dan lees ons daar in Hebreërs 6 vers 20, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het. Hy wat volgens die orde van Melchisedek 'n hoëpriester geword het, vir ewig. Ons verteenwoordiger in die hemel. Ons wat aan hom behoort, ons die gemeente van Wonderboom vanaand behoort aan hom, en hy tree vir ons in as hoëpriester. Ons is syne. En daar in Johannes 14 lees ons, in die huis van my Vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, so ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ag, ek wonder of dit nog u harte opgewonde maak om te dink dat daardie deurboorde voete gaan op daardie olyfberg neerdaal en sy voete op daardie olyfberg sit. En van daar af gaan hy deur daardie oospoort in, die hemel in, die Jerusalem in, ekskuus tog. En daar gaan hy sit op die troon, hy gaan vir ewig regeer as koning. Dis die een wat die werk in ons begin het. Ons buig ons harte voor hom. Ek het 'n ou vriend gehad daar in Suidwes, groot ou. Jumbo was sy naam, almal het hom as Jumbo geken, hy was 'n koevoet, waarlik gered geword. En hy het altyd vir my gesê, daar by die oospoort gaan ek ook wag vir jou. As ons Here Jesus daarin is, dan wag ek vir jou by die oospoort. Jy kan maar uitkyk vir my, ek wag vir jou. Laaste keer toe ek hom gesien het, toe sê hy dit vir my en kort daarna sy oorlede. Deur daai oospoort gaan ons Here Jesus in en daar gaan hy sit om vir altyd te heers. Wat 'n wonderbare en betroubare verlosser. U kan hom vertrou vanaand. Dis hy wat 'n werk in ons begin het. Ons kyk weg van onsself, ons kyk weg van die wêreld, ons kyk weg van godsdienst, ons kyk weg van alles en ons sê vir onsself, hy is die verlosser wat 'n werk in ons begin het. Ons kan ons oë maar op hom hou. Net hier waar ons sit, kyk ons weg van alles anderster.
Jy sal onthou in die verhaal sekerlik ken van Spurgeon as 'n 12-jarige seentjie. Daar in die nag, terwyl die storm gewoed het en die sneeustorm so erg was dat die predikant nie by die kerk kon kom nie, sit hy daar in die kerk en die ouderling staan nou maar op en hy preek. En hy kyk na daai 12-jarige seentjie en hy sê vir hom: "Jong man, hou jou oë op die kruis. Kyk op na hom, kyk weg van jouself af." En Spurgeon sê: "Ek het gekyk en ek het gekyk en ek het nooit weer weggekyk nie." Want toe hy die Here Jesus betrag en sien, toe hy die Here Jesus sien en aanskou, toe weet hy, dis die verlosser. Dis die een wat redding bring. Hy alleen doen 'n werk in ons harte, niemand anders nie. En op sy sterfbed het Spurgeon gesê, toe iemand vir hom vra, wat is die fondasie van sy geloof, toe sê hy 4 woorde. Jesus died for me. Dis hoekom ek kan sterf met vrede. Jesus died for me. O, die Here, die God van hierdie goeie werk, wat Paulus aan die Filippense beskryf, hy is die ene, omdat ek juis vertrou dat hy, wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. En as ons vanaand hier sit, kan ons wegkyk van onsself en sê, hy doen 'n goeie werk, want hy is God. Hy is wonderbaar, wat 'n verlosser. Maar dan beskryf hy ook dat hierdie werk 'n begin in ons gedoen is. God begin sy goeie werk. En ons lees daar in 1 Petrus 1 vers 23, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Julle is nie wedergebore uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike. Ons lees die skepingsverhaal. So tyd gelede het ons in ons aandgodsdienst dit met ons kinders gelees, so 'n stukkie daarvan, en dan lees ons en ons verwonder ons, elke keer as ons dit lees, die wonder van dit wat God gedoen het toe hy dit alles geskaap het. Die skaal van dit alles. Ons het verwondering en ontzag, want dit is geweldig en groot, dit wat God geskaap het. Die granietkranse, die magtige see, die onmeetbare hemele, daardie hemelliggame wat NASA nog probeer meet en agterkom wat dit alles is. Die plantepragt, die diereryk, elke blommetjie so fyn en pragtig, elke dier so grasieus en groot. En dan die kroon van sy skepping natuurlik, die mens. Alles baie, baie goed. Dis wat hy geskaap het. Dieselfde skepper, ek skep die hart van 'n verlore sondaar. Ons lees van die skepping en ons besef, dit moes iets wonderlik gewees het om van niks af iets te maak nie. En tog is daar soveel mense wat dink dat my sonde is nou sterker as God. Dis so groot, hoe kan ek dan nou gered word? Hoe kan hy enigiets in my doen? Maar hy kan, en hy doen dit. Hy het dit in die Filippense daar in daai Filippi gedoen, in mense se harte gedoen, en hy het dit hier in Wonderboom ook gedoen. As u vanaand hier sit en u is wedergebore, het dieselfde skepper u hart herskep, nuut gemaak. Daar was duisternis op die wêreld vloed, het ons gelees. Maar die Here het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Ek het 'n verhaal gehoor jare gelede van 'n man wat 'n militêre man was. Hy was in die Britse weermag, hy was in Indië gestasioneer. Hulle was baie vreesbevange vir hulle kapelaan. Was blykbaar 'n baie kwaai ou gewees. As hy gepreek en gepraat het, het almal geluister. En hier sit hy eendag in sy tent en hier stap die kapelaan in en hy kan nie vinnig genoeg regop staan op aandag nie. En die kapelaan sê vir hom, sit op jou bed. En hy gaan sit. En hy vra vir hom, het hy 'n Bybel? Natuurlik, hulle almal is ge-issue met 'n Bybel. Hy sê vir hom, open the book. En hy haal sy Bybel uit. Hy sê vir hom, first page, first verse, start reading. En die man begin te lees. In die begin het God die hemel en die aarde geskaap en die aarde was woes en leeg. Duisternis was op die wêreld vloed. Hy sê vir hom, stop. En hy doen vir hom 'n gebed en hy stap daar uit. En die man het dit self vertel jare later. Hy sê, en 'n dag of 2 later stap die kapelaan weer in. Hy staan op aandag. Hy sê vir hom, sit. Maak oop die boek, begin te lees, eerste vers, eerste bladsy. En hy begin te lees, en die begin het God die hemel en die aarde geskaap, die aarde was woes en leeg, duisternis was op die wêreld vloed. Hy sê vir hom, stop, doen vir hom 'n gebed, en hy stap daar uit. En daai man sê, daai toepie sê, hy lê daar op sy tentjie, in sy tentjie op sy bed, en hy begin te dink daaroor. Hy dink, maar dis mos hoe ek hier binnekant lyk. Duisternis is in my hart, daar's donkerte in my binneste, daar's niks wat lig is nie. Ek is daardie beeld wat vir my voorgelees is, of wat ek self gelees het. En 'n paar dae later kom die kapelaan blykbaar weer in, staan op aandag. Hy sê vir hom, sit op die bed, maak die Bybel oop,
Lees, eerste vers, eerste bladsy. Begin te lees, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Die aarde was woes en leeg. Duisternis was op die wêreld vloed. En hy stop hom nie daai keer nie, en hy hou aan lees. En God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En hy sê, daardie oomblik, toe bring God lig in sy hart. En net daar gaan hy op sy knieë en hy buig voor die Here en hy sê, Here, bring lig in my binneste. En God red sy siel. En die nasate, sy nasate het sendelinge geword wat vir die Here gearbei het. Dis wat God doen in die hart van 'n mens wat hom nodig het. Hy bring lig en lewe. Hy herskep en hy vernuwe. En ons lees een teksvers en ons moet besef dat dit wat Paulus hier beskryf het van die Filippense is presies dit. 'n Wonderwerk deur God gedoen. Onverganklik is sy skepingswerk, 'n saad wat nie weer sal vergaan nie. Johannes 10 sê, en ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Onverganklike skepingswerk. Dis 'n deeglike skepingswerk. Wat ons lees, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. 2 Korintiërs 5 vers 17. Dis 'n kosbare en 'n duursame, waardevolle werk. Ons het nou daaroor gesing, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. 1 Korintiërs 6 vers 20. En dan in 1 Petrus sê hy, omdat julle weet, dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam, sonder gebrek en vlekkeloos. Dan in die volgende plek lees ons dat dit 'n stewige werk, want ons lees daar van Stefanus, terwyl sy moordenaars voor hom gestaan het, terwyl hulle klippe opgetel het, terwyl hulle moord in hulle oë gehad het en hulle nie kon wag om hom dood te maak nie, lees ons van hom, maar hy was vol van die Heilige Gees en het sy oë na die hemel toe gehou. En hy het die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterkant van God. En dan lees ons 'n bietjie verder, en hulle het Stefanus gestenig, terwyl hy die Here aanroep en sê, Here Jesus, ontvang my gees. En hy het op sy knieë neergeval en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap. Gegrond op God se fondasie, sterk en ewig, dis 'n stewige werk, onverganklik, deeglik, duursaam, stewig. Elkeen dan wat in hierdie woorde, wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm en dit het nie geval nie, want sy fondament was op die rots. Ons Here Jesus is die rots. En dan is dit 'n kragtige werk. Want net 2 hoofstukke na Stefanus se bloed daar in die grond ingevloei het, lees ons van die man by wie se klere of wie se voete hulle klere neergesit het, die wat die klippe opgetel het. En ons lees van sy kragtdadige redding. Ons lees dat hy hierdie weg vervolg het tot die dood toe. Hy was passievol daaroor gewees om teen ons Here Jesus se werk te staan, maar daar op die pad na Damaskus buig die Here hom en hy red hom. En hierdie man het verstaan wat dit is wanneer God iemand red, wanneer God iemand verander, wanneer hy 'n nuwe werk doen, wanneer hy iets herskep wat dood en donker en duister was. Die Here het 'n werk gedoen en daarom sien hy dit raak in die Filippense. En hy skryf dit vir hierdie gemeente en hy sê, die werk wat hy in julle begin het. Hierdie werk wat hy begin het, sal hy volëindig tot op die dag van ons Here Jesus Christus. Ons lees en ons sien die werk van die Here, ons praat baie keer daaroor, ons getuig soms so lukraak, miskien so maklik, asof dit so eenvoudig was, so goedkoop. So baie godsdienstige, vetgevoerde mense het ek hier geskryf, wêreldwyd praat, maar soms daarvan asof dit net nog iets is, 'n blaadjie omslaan, ek het ook daarom tot bekering gekom, maar as ek waarlik weergebore is dit 'n wonderwerk van God. En vanaand bemoedig die Here ons, deur hierdie brief van die Filippense. Dit is 'n wonderlike werk, dit is 'n goeie werk, dit is 'n werk wat God begin het. En daardie God doen 'n goeie werk.
Hy het hierdie werk in Filippi begin en hy's altyd 'n goeie en 'n ewige werk. Jy sal weet of die Here so werk in u begin het. As u nou vanaand hier so sit, sal u nou weet. Ek weet, die Here het my gered. Waar het daai werk begin? Het hy dit gedoen? Is hy waarlik weergebore uit onverganklike saad? Weet dan dat dit 'n goeie werk is. 'n Werk wat staande sal bly teen stryd, teen beproewing, en selfs in die dal van doodskade weer. Maar hierdie werk bring ook eer aan God. Want ons sien in die derde plek, God volëindig sy goeie werk. Daar in Judas, die 24ste vers, lees ons hierdie woorde baie bekend, aan hom nou wat magtig is, om julle van struikeling te bewaar, en julle sonder gebrek, voor sy heerlikheid te stel met gejuig. Dis 'n mooi woord, volëindig. Ek het vanoggend vir julle gesê, deurstaan is vir my so 'n mooi woord, maar volëindig is net so 'n mooi woord. En is 'n bemoedigende woord dat hy ons bewaar. Die Filippense en elke heilige, afgesonder vir God, gaan klaar maak eendag, gaan die wenpaal haal, want ons is nie gered sommer net so nie. Ons behoort aan die Here. En ons gaan die wenstreep in een stuk haal, want hy bewaar ons. Hy is die ene wat volëindig dit wat in ons gewerk is. Ons lees daar in Genesis 6 vers 19 tot 20, daai aangrypende verhaal van daai groot storm en Noag en die ark. En dan sê die Here, en van al wat lewe, van alle vlees moet jy 2 van elke soort in die ark laat ingaan, om dit saam met jou in die lewe te hou. Mannetjie en wyfie moet hulle wees. Van die voëls volgens hulle soorte en van die vee volgens hulle soorte. Van al die kruipende diere, van die aarde volgens hulle soorte, 2 van elke soort moet na jou kom om in die lewe te bly. Die Engelse Bybel gebruik die woord keep. Dit is nou dieselfde woord as wat Judas hier gebruik, bewaar. To keep, om iets veilig te hou, om in die lewe te bly. In hierdie storm van alle storms, met die gekreun van goeverhout, en stompe wat daar teen die romp vasspoel, en dalk 'n lijk of 2 ook nog, en die geweldigheid van dit alles, en die water, en die fonteine wat uitbars, en alles wat so onstabiel was, en vreesaanjaend moes gewees het, laat die Here uiteindelik hulle veilig op Ararat rus, want hy bewaar en hy beskerm die wat aan hom behoort. Wonder of dit nodig is vir my om vanaand vir u iets te sê wat so elementêr en tog so belangrik is. As ons aan die Here behoort, kan ons skuil in hom, ons is veilig in hom, hy bewaar ons, hy beskerm ons. Ons lees daar in Numeri 14 van Joshua en Caleb, hoe hulle klere geskeur het, toe hulle daar voor die ongelowige volk gestaan het. Hierdie volk se ongeloof het gesteier en hulle het berig gebring oor die groot Kanaaniete. En vir 40 jaar het hierdie 2 manne met vurige harte deur dieselfde woestyn gestap. En hulle wat geglo het in God, se geloof is behoue gehou, want uiteindelik het hulle triomfantlik in die beloofde land ingestap. Ons lees dat God hulle bewaar het. Hy het hulle harte bewaar. Hy het bewaar wat aan hom behoort. Ons lees daar in Deuteronomium 29 vers 5, en ek het julle 40 jaar lank in die woestyn laat trek, julle klere het aan julle nie versluit nie, ewemin jou skoen aan jou voet. Maar 'n mens wil 'n bietjie dieper kyk en sê, daar in Caleb en Joshua se harte het niks versluit nie, daar was niks wat uiteindelik oud en moeg geraak het nie, want ons lees, Caleb sê, en nou kyk, die Here het my laat lewe, soos hy gespreek het. Nou al 45 jaar sedert die Here hierdie woord met Moses gespreek het, toe Israel in die woestyn getrek het, en kyk nou, ek is vandag 85 jaar oud. Ek is vandag nog so sterk soos die dag toe Moses my uitgestuur het. Soos my krag toe was, so is my krag nou nog, om te veg, om uit te gaan en om in te gaan. En dan hierdie woorde, gee my dan nou hierdie bergland. Gee my dan nou hierdie bergland, waarvan die Here daardie dag gespreek het, want u self het die dag gehoor, dat daar Enakiete is en groot versterkte stede. Miskien sal die Here met my wees, sodat ek hulle kan verdrywe, soos die Here gespreek het.
En as ons verder lees, dan weet ons die Here het dit vir hom gegee. Dalk het hy 'n kierie in sy hand gehad, daai kierie was nie nodig gewees nie, want hy was nog net so sterk soos toe hy jonk was. En daar is hy teen die Hebron gebergtes uit, en daar het hy die Enakite verslaan, want die Here het hom bewaar. En dan kyk 'n mens terug oor baie jare, wat die Here hierdie hart bewaar het. Hy doen dit ook vir ons, wat aan hom behoort. Vir sy disippels bid ons Here Jesus, daai wonderlike hoofstuk in Johannes 17. Ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. En ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam, die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Bewaar hulle, en die Here bewaar. Ons geleesde gedeelte skryf Paulus oor hoe hierdie bewaar gelyk het vir die Filippense. En ons kan onsself nou daarin meet, ons kan ons uitdaag daardeur, maar ons kan ook ons bemoedig daarin, want hy sê vir hulle, en dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word, in kennis en alle ervaring. Om die dinge waar dit op aankom te onderskei, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie, tot op die dag van Christus, vervul met die vrug van geregtigheid, wat daar is deur Jesus Christus, tot heerlikheid en lof van God. U kan dit te wagte wees in ons lewe. Ons kan dit te wagte wees, meer liefde, onderskeiding, iets wat so belangrik is vir kinders van die Here, reinheid, om geen aanstoot te gee nie, vervul met vrug. Ek glo baie kinders van die Here, en soos ons vanaand hier sit, het ons ook al mismoedig geword oor ons geestelike lewe. Daar was sekerlik al tye gewees wat ons gevoel het, ons moes verder gevorder het. Tye, oomblikke wat ons ergens dalk gestruikel het met iets op een of ander manier, en dat ons mismoedig geword het, gedink, Here, hoe kan dit wees? Maar tog bewaar die Here ons. In hierdie belofte aan die gemeente van Filippi is daar 'n belofte vir u en vir my. Die kosbare werk wat die Here in ons begin het, sal hy volëindig tot op die dag van ons Here Jesus Christus. Ons kan dit maar vat vanaand. Hy sal dit volbring, hy sal dit volëindig. Dit sal uiteindelik God verheerlik. Wanneer hy ons daar voor sy Vader stel, en daar is 'n gejuig, want ons het die wenstreep gehaal, omdat ons Here ons bewaar het, het ons gered, uitgehaal, tot in die koninkryk van die seun van sy liefde. En in hierdie geweldige, aaklige wêreld sal hy ons bewaar en behoue hou, want hy is God. Ons kan daarin rus vanaand. My liewe heilige in wonderboom, u kan u oë maar op die Here hou. Hy is wonderbaar. Die werk wat hy in u begin het, was 'n wonderlike en 'n kosbare werk. En hy sal daardie werk volëindig. As u vanaand 'n kind van God is, dan kan u rus in wie God is en rus in sy werk. Miskien vanaand moet ons opnuut die Here dank vir die werk wat hy in ons harte gedoen het. Miskien is dit nodig dat jy ergens daar in die binnekamer gaan vanaand en net weer daaroor dink en besef. Dit is 'n werk wat God gedoen het, 'n kosbare werk. Gaan dank hom daarvoor. Buig weer voor hom. Wie raak weer opgewonde om daaroor te getuig, want ons getuig dikwels te min oor die werk wat die Here gedoen het. Ek het groot geword en ek het dit al van tevore vir u gesê, ek het groot geword met 'n familie wat graag getuig van hoe die Here hulle siele gered het. Ek het daar aan sulkes my moeder en my oupas en oumas se voete gesit en geluister hoe dat hulle getuig, my tannies, ooms wat getuig dat die Here hulle gered het. Dit is vir hulle wonderlik om dit te vertel. Ek het daai getuienisse gehoor as kind. En miskien moet ons ook maar weer vanaand gaan en sê, kom ek gaan getuig daarvan. Want ek glo dat die werk wat hy in my begin het, sal hy volbring tot op die dag van ons Here Jesus. Rus in sy ewige werk in ons lewe, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Dit kan nou wel wees ook vanaand, dat u sit en u is nie gered nie. En daar's geen getuienis in die hart nie. En nou wonder jy by jouself, het die Here ooit so 'n werk in my gedoen? Hierdie almagtige Skepper, het hy ooit my verander, soos wat ek nou hier beskryf het? En dit in een vers vir die Filippense saamgevat is. Kan nie daarvan getuig nie, soek hom en roep hom. Want hy is nog vanaand die reddende, soekende heiland, wat verlos wanneer ons roep en ons geloof in hom plaas.
Mag die Here ook so werk in u begin en dit sal 'n ewige werk wees. Amen. Kom ons sit net so en dan bid ons net saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u vir Paulus geïnspireer het om dit neer te pen en vir hierdie gemeente te skryf, en as ons so 'n bietjie terugblaai, dan besef ons wat 'n groot en wonderlike werk u gedoen het. Uit niks uit het u 'n gemeente tot stand gebring, het mense gered, het 'n gewillige knegt gestuur om soontoe te gaan, en daar, selfs met die rug teen die muur in die tronksel, het u vir hom en sy broer Silas gebruik om uiteindelik 'n wonderlike werk daar te doen. Maar Here, terwyl ons dit lees, dan is ons harte vol aanbidding, maar ons besef dat by elke plek en elke gemeente, ook hier in Wonderboom, waar u siele gered het, het u dieselfde wonderlike werk gedoen. Bid Here dat u my broers en susters in die Here sal bemoedig vanaand met die wete, u is God, u is wonderbaar, en 'n werk wat u gedoen het, sal staande bly. En uiteindelik sal u dit volbring en voleindig tot op daai dag wanneer ons u aangesig sien. Ek bid dat daar 'n opgewondenheid en 'n blydskap in ons harte sal wees, dat ons graag sal getuig, terwyl ons voor 'n beer na daardie dag toe, wanneer ons u aangesig gaan sien, en voor u gaan buig, ons krone aan die voete gaan werp, en sê, dis alles u gewees, alles u, u alleen, het 'n wonderlike werk gedoen, en mag u dan verheerlik word, nou in ons lewe, en vir ewig, wanneer ons voor u ons lof besing. Ek bid Here dat u ons sal bemoedig daardeur, en help ons ook, en as daar vanaand miskien iemand is wat luister, of wat hier sit, wat nie gered is nie, ag Here, dat so iemand sal roep na u, en vanaand hulle geloof in die verlosser sal plaas, sal kyk, soos die knegt Spurgeon gedoen het na u, en nooit weer sal wegkyk nie, omdat u wonderbaar is. Word verheerlik in ons midde, Here, doen dit asseblief, en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan, dan sing ons slotlied hartlik saam. Al my twyfel bring ek Jesus, hy sal sy belofte hou. Nimmer sal hy my beskaam nie, op sy woord kan ek vertrou. Staande hartlik saam om af te sluit. Here, dankie dat ons nou ook hierdie diens kan afsluit en soos vanoggend weer kan vra, Here, dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Hemelse Vader en die teere opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons sal wees en bly. Amen.